Oor 7 en môre oggend begin die amptelike proses vir 'n nuwe regering vir Suid-Afrika. Nou daar was intensiewe gesprekke tussen politieke partye van reg oor die spektrum voor, maar veral ook na die verkiesing 2 weke gelede. Corday Mulder is een van die mees gesoute politieke onderhandelaars van voor en na 1994. Hy is leier van die Vryheidsfront Plus in die Wes-Kaap en die party se hoofsweep dan in die parlement. Corday sluit vanoggend weer by ons aan. Corday, goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, baie dankie vir die geleentheid. 'N interessante week waar ons nou in is in Suid-Afrika. Met watter partye het julle sê dat die verkiesing gesels en wat is daar gesê? Ja, kom ek sê so, die onderhandelinge is aan die gang na alle kante toe op hierdie stadium en dit gaan ook aangaan na die gebeure van Vrydag. Ek sal net nou verduidelik hoekom ek dit sê. Die Vryheidsfront Plus het 'n oop benadering. Ons het nog altyd 'n konstruktiewe benadering en 'n positiewe benadering gehad en ander partye weet dit. Op hierdie stadium, op die ANC se versoek, hulle het uitgereik na ons toe, ons het nie gevra om met hulle te praat nie, die ANC het ons genader en gesê, hulle wil met alle politieke partye praat. So die ANC het met ons gesprek gehad intussen tyd, daar was ook informeel na ander partye gesels, en ook met sekere organisaties in die burgerlike samelewing. So daar is 'n klomp gesprekke wat plaasvind na alle kante toe. En dit sal begin gekonkretiseer word, soos wat ons inbeweeg in die verkiesing van die speaker en die president môre, en dan ook daarna. Konnadi, die VF Plus is hoe was deel van die veelpartij handves, en gaan julle en sal julle ook soos die IFP en die DA deelneem aan 'n regering van nasionale eenheid, of soos die nog 'n VPH vernoot Action SA net 'n oppositiepartij wees? Die Vryheidsfront Plus, soos ek sê, is in gesprek gewees met verskillende organisaties en partye, en ek dink wat die kernvraag is, jy het 'n keuse. Jy kan jouself of onttrek aan die hele proses en sê, ek wil niks hiermee te doen nie, ek gaan net 'n oppositierol speel, en ek gaan sit op die paviljoen en ek gaan daardie rol speel. Of jy moet jouself sê, ek dink ons kan 'n bydra maak om die dinge beter te maak en Suid-Afrika vorentoe te neem. So op hierdie stadium het die partye nie besluit geneem om homself te onttrek nie. En die feit dat ons met sekere partye in die onderhandel is, en dat daar sekere positiewe dinge op die tafel is, en ek kan dit sê, dit sal is nie in die media gerapporteer vandag, die ANC het uitgereik na ons te spesifiek wat die Noord-Kaap betref. Onthou nou, op nasionale vlak is daar 'n probleem, en dan is daar 3 provinsies in Suid-Afrika waar daar nie 'n duidelike meerderheid van enige party is, nie naamlik die Noord-Kaap, Gauteng, sowel as KwaZulu-Natal. Ons het gisterand aanleiding gekry van wat die geskikking gaan wees in KwaZulu-Natal, waar daar veel partij type regering tot stand gaan kom van die ANC, die DA, die IFP en die NFP. Die posisie in Gauteng is nog aan die onderhandel, maar spesifiek in die Noord-Kaap het die ANC uitgereik na die Vryheidsfront Plus en gesê, hulle wil graag met ons ooreenkoms daaraan gaan, juist omdat die Vryheidsfront Plus 'n stabiele party is. So as mense in daardie gesprekke besig is, en daar was ook gesprekke met die ANC op nasionale vlak op hulle versoek, kyk ons na al die moontlike opsies en ons wil uit die aard van sake konstruktiewe bydrae maak in belang van die groter proses. Ons gaan ons nie isoleer en een kant hou nie. Corneille, is baie interessant wat jy besig is om vir ons te vertel en hoe die dinge verander so met die dag en die minute en die ure saam. Ons hoor hierdie stand in Johannesburg, die president se motorkonvooi, elke nou en dan as hy op pad dan na die toelie huis toe dan gaan praat hulle weer. Wat is aan die gang met dinge soos MK, met dinge soos hier op die munisipale vlakke in Gauteng waar jy self onderhandelings betrokke was, kom dit ook nou, is dit ook nou op die spel hier in die nasionale onderhandelings vir die nasionale koalisie? Nee, die plaaslike regering op die oomblik is nie ter sprake nie, onthou nou dit is onderhandel in die vorige situasie na die 2021 verkiesing, en daar is bestaande ooreenkomste bereik en waar bestaande prosesse aan die gang is, en dit is nie op die oomblik op die tafel nie, dit beteken nie dat as die ooreenkomste bereik word op hierdie vlak, op nasionale of provinsiale vlak, dat het automatisch deurgetrek word na die stadsraadsvlak of die municipale vlak of die metro's nie. Dit is nie so nie. Dit kan wel gebeur in die aanloop tot die verkiesing van 2026, dat daar verder verwikkelinge gaan kom. Ek is oortuig daarvan, daar mag ANC raadslede wees wat dan wegbreek en na MK toe gaan. Maar ek dink die groter prentjie loop reg in die sin. My standpunt was van die begin af gewees, as jy gaan kyk na die verkiesingsuitslag wat in Suid-Afrika gekom het, dan vind jy, as jy MK vat en die EFF vat, wat radikale standpunte het, daar het twee partye saam met 24%, kom ons sê, dis 'n kwart. Wat behoort te gebeur op alle vlakke is, dat daar 'n kordon sanitair getrek word rondom daai twee partye wat sê, niemand werk met hulle saam nie, niemand speel met hierdie twee oukies nie, en sny hulle suurstof af, dat daardie ding basies tot niet gaan. En as jy kyk wat nou uitspeel, is dit presies wat besig is om te gebeur. Nie MK of die EFF gaan deel word van die prosesse vorentoe nie. En dit beteken dat jy na die ander kant toe, waar ek dink meer gematigdheid en meer verstandigheid is, kry, gaan jy op 'n manier samenwerkings kry. Ons sien dit reeds in wat nou uitspeel in KwaZulu-Natal, en ek voorspel dit gaan ook gebeur op nasionale vlak.
Ons is als met die leier van die EFF Plus in die Weeskaap en die partijse hoofsweep in die parlement, Corneille Mulder, Dr. Corneille Mulder. Ons staan, praat oor hoe die sake staan voor die geskiedkundige nieuwe regering vir Suid-Afrika dag voor het. Jy het gesê, jy is nog nie doodseker oor alles en nog nie finale besluite gemaakt nie, maar is daar enigszins posities vir die VF Plus aangebied in die kabinet as komiteevoorzitters, nationaal of provinsiaal? Ja, in die gesprek wat ons met die ANC het om spesifieke skikking te kry in die Noordkaap, en dan moet ek dit net in context sê, ons gesprek met die ANC in die Noordkaap is, hulle het een situasie waar hulle 15 setels uit 30 het, dit is nie meerderheid nie. En hulle wil graag met ons saamwerk wat daar, dat die meerderheid daar kan stel. En die ANC het natuurlijk gesê, hulle bied vir ons sekere posities aan, hulle het vir ons een posiesie aangebied as speaker, en een posiesie in die uitvoerende gesag. Ons het het van die hand gewys en gesê, nie, ons wil nie daar die posiesies heen nie, ons sal kyk na posiesies in die wetgewende kant, in termen van voorzitters veroorsig. Maar ons het op die tafel gesit baie sterk om te sê, ons het ander versoeke rondom die Noordkaap. En dit gaan rondom selfbeskikking, dit gaan rondom die hele ontwikkeling in Oranje, wat daar die gemeenskap ontwikkel. Ons soek ruimte daarvoor en erkenning daarvoor. Sowel as wat destijds bekend gestaan het as die Wally Moussa-verklaring, wat in die Noordweskaap sekere besluite geneem word, en verdere ontwikkeling daar. En ons het daar die voorstel in die ANC gemaakt, en ek denk ons vorder positief daarmee. Dit is vir ons belangrik. Dit gaan nie oor posities nie. Dit gaan daar oor dat die Vryheid van Plus ook sy doelwitte wil bereik, en dit is wat daar aanwezig is. Op nationale vlak is daar nog glad nie oor posities gepraat, of enige aanbiedinge gemaakt nie, maar ons focus is nie daarop nie. Ons focus op die partijse ideale. En uit die aard van die saak, wanneer die president verkies word, morgen, wie dit ook al gaan wees, gaan dit die discretie wees van die president om een uitvoerende gesag saam te stel. Ons is nog nie daar nie en dag en dan weer een klomp onderhandelinge plaasvind oor die hele spectrum van al die partijen. Daar is nog iets waar jy praat, waar ons wonder, want blijkbaar is dan nou reeds ooreengekom oor wie die speaker en die adjunct speaker gaan wees en die stemming wat gaan plaasvind. Het jy enige idee wie dit gaan wees? Kom ek sê, in ons gesprek met die ANC was dit glad nie op die tafel nie, en daar is glad nie gepraat daarover nie. Ek het die idee, en ek vermoed het, ek sal sien hoe dit morgen uitspeel, dat daar waarschijnlijk een ooreenkoms bereik is, het sy met die DA of met die IVP rondom daar die situasie. Die ANC het baie duidelik gemaakt, alhoewel hulle 159 stemme het, hulle morgen meneer Ramaphosa gaan voorstel as die kandidaat van die ANC vir president. En hulle gaan omstel, en dan al manier hoe hy nie verkies gaan word nie, is as al die ander partye wat daar is, by mekaar kom en sê, ons nomineer uit ons geleder uit iemand wat ons dink die president moet wees, wie dit ook al mag wees, dan stem ons vir ons kandidaat. Waar ons vanoggend sit, 24 uur voor daar die gebeure, is ek nie bewus van enige sodanige proces wat aan die gang is nie. So ek vermoed dat daar een verstandhouding is om te sê, nou goed, as daar een nationale regering van nationale eenheid moet kom, is het toch net duidelijk, die ANC behoort nie al die posities te hee van president, speaker, adjunct speaker nie. Ek vermoed daar is uitgereik, waarschijnlijk na die IVP en die DA om te sê, nou maar goed, jylle kry hierdie posiesie en ons vat in die posiesie en dan word ons die president. Maar, soos wat politiek werk, kan al die goeders morgen dramatisch verander. As ons begin morgen of wat ja. Stem vir die speaker, en dan word nie by die type ooreenkomst gehou nie, kan alles verander, en ons kan dalk tussen 1 en 2 oor onderhandel met mekaar om 'n ander persoon aan te wys as die president. En is daar nog steeds ANC-vergaderings laat vanmiddag voor morgen? Daar is aan mekaar, daar is oorals vergaderings. Al die partijen is aan die skarrel en gesprekke om het uit te sorteer. En soos ek sê, ons begin morgen 10 uur om die lede in te huldig. Dan na die speaker, die adjunct speaker en morgenmiddag na 2 word die president verkies. Goed, en onderhandeling is al sekerlik voortgaan na morgense verkiesing van die president en dan na die speaker en die adjunct speaker. Maar is daar een wetlike tydsraamwerk waar binnen die adjunct president en die kabinet en die portefeuille komitee voorzitters in haar lotte aangewys moet word? Ja, die interessante is dat die parlement sou ingehuldig geword het dinsdag volgende week, en die inhuldiging sou gewees het saterdag die 22ste. As gevolg van MK se aansoeke is daar toevallig gespeel en alles is verskuif na die 14e wat morgen is. Daar word bepaald deur die grondwetlike prosesse dat die president moet ingehuldig word binnen 5 dae nadat hy verkies is. So die inhuldiging is volgende week woensdag die 19e. Nou die interessante is dat as die president verkies word, artikel 91 van die grondwet, maak dit baie duidelik, is die presidentse prerogatief, hy stel die uitvoerende gesag saam. So wat gaan gebeur is, daar gaan een groot onderhandelingsproces ontstaan van die presidentse kant af, wat uitreik na verskillende partijen toe om te sê, ek wil hierdie of hierdie of hierdie aanstel, elke partij sal dan sy eie besluit neem, partij sal aanvaar, anders sal sê, is het van die hand. So die gesprekke gaan plaas, want daar is nie spesifieke tyd vir die samenstelling van die kabinet nie. Wat wel interessant is, artikel 94 van die grondwet sê dat die ministers wat tans daar is, bly ministers, totdat die nuwe president sy posisie aanvaar. So as die president ingehuldig is teen woensdag, en hy het nog nie 'n kabinet saamgestel nie, is daar geen ministers of 'n kabinet nie regeer alleen. So wat ons in die verlede gesien het is, dat die president probeer om so gauw as moontlik en so na aan moontlik as sy inhuldiging
'n nuwe uitvoerende gesag saam te stel en ek dink nie dit gaan hierdie keer anders wees nie. Cornelis, so vinnig in 'n minuut in Gauteng, jy het vinnig verwys na Gauteng vroeër. Weet jy wat aan die gang is met die onderhandelinge in Gauteng en of dit gaan beteken dat het ANC raadslede en van die Metro rade hulle loyaliteit kan skuif? Kom ek sê wat Gauteng betref, ek dink Gauteng se model wat gaan uitkom hier gaan baie dieselfde wees of die naaste wees aan wat op nasionale vlak gebeur. In die Noord-Kaap is daar 'n unieke situasie waar die Vryheid Front plus deel van is. KwaZulu-Natal is iets anders en ek dink Gauteng gaan 'n spieelbeeld wees van wat op nasionale vlak gebeur. Op ander woorde waarskynlik 'n regering van nasionale of provinsiale eenheid by die ANC, die DA, die IFP en ander partye wat betrokke mag wees. Wat plaaslike regering betref, dink ek die status quo gaan bly vir nou, maar soos wat ons nader kom aan die verkiesing, dit vir 30 maande, dan stem ons weer, gaan daar verwikkelinge kom op plaaslike vlak wat mense gaan skuif en daar kan dalk nuwe koalisie samestellings kom. Baie opwindende tye hierdie, dankie Corneille, dit was Dr. Corneille Mulder en hy is van die VF+.